Vanjaar is die 13de weergawe van Nasie in Gesprek. Ons is 2025 by Nampo, Graan SA se Nampo hier net diskant Bothaville, en Nasie in Gesprek soos ouer gewoonte is weer terug. En hierdie jaar het ons gekyk na temas. Watse temas is pertinent in Suid-Afrikaners soos julle se gedagtes? Wat pla en waarvoor moet ons oplossings vind? En dis eintlik die rede waarvoor Nasie in Gesprek bestaan. So daar's drie temas wat nie net vir Suid-Afrikaners nie, maar ook vir produsente, mense binne in die landbou, wat ons gedink het, dit is noodsaaklike kwessies waaroor ons gesprekke moet hê en wat ons ook moet op die ouend oplossings voor moet vind. In die eerste plek is dit die huidige ekonomiese en politieke atmosfeer. So ons weet daar's baie onsekerheid gewees rakende grondonteiening, daar's onsekerheid rakende tariewe wat ingestel is. Party mense sê ons luister nie eers na die debat nie, ander mense is nou weer baie meer bekommerd. So dis die eerste tema. Die eerste tema handel oor die huidige ekonomiese en politieke omstandighede in Suid-Afrika. Waar bevind ons ons en hoe moet ons deur hierdie verskillende debatte wat daar is rondom hierdie kwessies, hoe moet ons 'n besluit rakende dit neem en hoe moet ons van hier af verder vorentoe gaan, nie net as Suid-Afrikaners nie, maar ook as produsente en binne in die landbouomgewing spesifiek. In die tweede plek het ons gekyk na volhoubaarheid. Wat moet ons doen om volhoubaar verder te boer, volhoubaar verder te produseer? Op die ou end weet ons dat ons meer volhoubaar moet wees om meer suksesvol te kan produseer en om meer kos vir 'n groeiende nasie te kan produseer, en ons beantwoord hierdie jaar ook daardie vraag. En in die derde plek kyk ons in die toekoms in. Ons weet volhoubaarheid is ook 'n toekomsblik, maar ons moet ook kyk na watter tegnologie is daar tot ons beskikking om meer volhoubaar te boer, maar ook om ons effektiwiteit van produksie te verhoog. So dit is min of meer die drie temas wat vanuit Nasie in Gesprek geïdentifiseer is. Daar 6 gesprekke wat onderskeidelik onder een van hierdie temas val, en vandag wil ons vir julle sê, as jy enige vrae het vir die volgende 3 dae, kom kyk Nasie in Gesprek. Jou stem tel. 'n Nasie in Gesprek kos jou absoluut niks. Jy kan registreer op nasieingesprek.co.za, of as jy nog nie geregistreer het nie, kom net na die Nasie in Gesprek studio toe en daar sal definitief 'n plek vir jou wees om ook jou stem te laat tel. Alle mense wat bywoon by Nasie in Gesprek kan ook vra aan die paneel vra, en dit is werklik hoe ons 'n daadwerklike gesprek binne in landbou en binne in Suid-Afrika aan die gang hou.